5 redes om genoeg vet te eet op die karnivoor dieet, om nie hartlywig te word nie, om goeie vertering te hê. Die pankreasensieme is 98% verteringsensieme en gal aktiveer die pankreasensieme. As jy nie genoeg vet eet nie, gaan jy nie goeie galafskeiding hê nie. Eet ook genoeg vet sodat jy goeie hormonale balans kan hê. Die helfte van jou hormone word gemaak van cholesterol, die ander helfte van proteïene. As jy so daaraan dink, jou cholesterol kom van vet af. Eet ook genoeg vet sodat jy in goeie ketose kan ingaan. Eet ook genoeg vet dat jy lae urinesuurvlakke kan kry. As jy te maar gaan eet, gaan jy oormaat proteïene hê wat gaan na oormaat purines toe, wat vir jou ook met hierdie baie proteïene hoë glikose vlakke gaan gee. Ja, glikose, proteïene gaan ook na glikose toe as jy te veel proteïene eet. Wat beteken jy gaan 'n insulienrespons kry? Wat beteken jou urinesuur gaan opreguleer? Wat beteken jy gaan hoë urinesuurvlakke kry, wat sleg is vir jou. So as jy karnivoor verkeerd doen, dan gaan dinge sywaarts. Eet ook goeie vet om goeie cholesterolvlakke te hê. WhatsApp my, dan doen jy 'n karnivoor ketovore coaching sessie met my. Ek coach al vir 6 jaar op die karnivoor dieet. Ek is 7 jaar en 32 dae op die karnivoor dieet. En ek het my eie nie alkoholiese vetterige lewer omgekeer met die karnivoor dieet. Hoë bloeddruk omgekeer en ook 'n vetterige milt. Hoofpynne is weg. WhatsApp my, doen 'n coaching sessie met my. Jy kry 200 plus resepte, jy kry 'n accountability partner in my en jy kry toegang tot my vir 30 dae op WhatsApp. Ons het ook bootcamps wat ons aanbied op Google Meet waar jy met die coaching vriende praat. Ons het vandag ons 80ste bootcamp, Mindset Bootcamp aangebied. Dis Mindset 40, die tweede opname was so groot sukses gewees. Maar die coaching wat ek en jy gaan doen, gaan wees op WhatsApp video call. WhatsApp my.